Hoe wonderlik is dit vir my en 'n voorreg om julle te groet in die naam van God, wat ons Vaderhuis is. Ek groet in die naam van Jesus, wat die pad is na die Vaderhuis. En ek groet julle in die naam van die Gees van God, wat vir ons die pad aandui, sodat ons in die Vaderhuis kan kom. Mag die Here gee dat hierdie groet vir jou ook 'n lewenswyse sal word. Moenie doelloos lewe nie. Moenie in die ronde lewe nie. Wees gerig. Wees op pad. Maak seker waar jy nie op pad is. Onthou, 'n verkeerde pad kom nooit by die regte plek uit nie. En daarom moet ons sorg dat ons op die regte pad is. Want 'n verkeerde pad gaan nie daar uitkom nie, waar ons moet uitkom nie. En as baie mense op die verkeerde pad is, maar hulle op die regte plek uitkom. So ons glo, ons elkeen is hier met 'n doel op pad. Kom ons bid saam. Here, ons weet ons is pelgrims op pad. Ons weet ons is nie permanent hier op aarde nie. Ons is tydelik. En in hierdie wêreld gee U ons 'n kans om te kies. Die regte pad te kies, sodat ons by die regte plek kan kom. Dankie, Here, dat ons weet dat ons nie alleen op hierdie pad is nie. U het vir ons U Gees gegee om vir ons die rigting aan te wys. Om vir ons te help as ons afdwaal om weer terug te kom. Dankie dat U ons op hierdie pad wat soms baie moeilik is, vir ons help. As ons struikel en ons val, tel U ons op. As ons moeg word, gee U vir ons krag. As ons moedeloos word, gee U vir ons moed. Dankie dat U ook vir ons mense op hierdie pad gee, wat vir ons ook soms die pad makliker maak, as dit vir ons so moeilik word. Here, kom vanoggend deur U woord, en saam met die psalmdigter wil ons sê, wys my die pad. Wys my die pad, o Here. Ek wil graag saam met U op hierdie pad loop, om so by U Vaderhuis uit te kom, in Jesus se naam. Amen. Hebreërs 11 vers 3 is ons tekswoord. Nou weet jy, Hebreërs 11 is die gedeelte waar die skrywer praat oor die geloofshelde, Noag en Abraham en Moses en al hierdie mense wat geloofshelde was. En hierdie Hebreërs skrywer sê dan onder andere dat hierdie mense het God se pad geloop. Hulle het God se pad geloop. En daarom sit daar mense op die paviljoen en hulle kyk vir die wat nog op daardie pad is. Kom ons noem dit die resiesbaan is. En hulle moedig ons aan. Hierdie geloofshelde. Gaan kyk, hoe het 'n man soos Abraham gesukkel? Hoe het Moses gesukkel? En elke keer het hulle opgestaan en die pad geloop en uiteindelik
by die bestemming uitgekom. Hebreërs 11 vers 13 wil ek graag vir u voorlees, en dit staan hier so: terwyl hulle steeds geglo het, dit is hierdie geloofshelde, het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig, en hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. Nou ek dink ons almal weet dit. Ons is bywoners. Ons is tydelik op hierdie aarde. En daarom hoop ek julle het ook in julle lewe die baie mooi boek gelees van John Bunyan. John Bunyan het 'n boek geskryf, Pilgrim's Progress. Uitstekende boek, is 'n boekie in die 17de eeu geskrywe. Maar hierdie boek is aangrypend omdat John Bunyan hierdie boek geskryf het in die tronk en hy het gewys hoe 'n pelgrim op pad is. En hy het gewys hoe veel mense op hierdie pad ontmoet. En hoeveel afdraaipaaie mens kry. En hoeveel struikelblokke jy kry. En hoe moedelose mens soms word. En waar jy selfs verdwaal. Maar uiteindelik het John Bunyan aan die einde van die boek het hy sy bestemming bereik. Pelgrim op reis na die ewigheid. Nou, ek wil begin deur te sê, 'n pelgrim weet dat hy van God afkom. Hierdie pelgrim waarvan ek praat, is 'n gelowige. Hierdie pelgrim weet, hy kom van God af. En ek wil hê jy moet weet, ek en jy kom van God af, en ons is op pad na God toe. Jy weet, daarom staan in die Bybel, Alfa en Omega, die begin en die einde. God, ons is van God, en God wil hê, ons moet op God se pad loop, sodat ons uiteindelik weer by ons sal kan uitkom. Wat as jy weet jy kom van God af? My boetie, my sussie, as jy weet jy kom van God af, dan weet jy dat jy's geskape met 'n doel. Jy het 'n bestemming. En as te veel mense, ek is jammer, wat altyd vir my sê, ek is wat ek is, want my pa was dit, en my ma was dit. Natuurlik speel dit 'n rol. Ek kom uit so 'n huis uit, en ek het nie so wat se opvoeding gehad nie. Ek het arm groot geword, ek het dit, en ek het dat, en ek het dit. Ja, ek weet, dit is deel van hierdie gebroke wêreld. Maar bo alles moet jy begin deur te sê, ek weet, ek kom van God af. Is ek reg? Dis God wat jou gemaak het. En as jou God jou gemaak het, het hy jou gemaak met 'n doel. En ek en jy moet by daardie doel uitkom. Psalm 84 vers 6 sê dit so mooi in die boodskapvertaling. Gelukkig is mense wat hulle krag by U soek en wat heeltyd droom oor hoe hulle op pad huis toe is. Dis wat vir my so moeilik is soms. Mense loop, en as baie mense, nou ek het ook al oorgekom, sleepvoetende deur die wêreld, en dit is altyd 'n gekla en 'n gememoreer, en dit is te veel, en ek is nie gelukkig nie, en hulle is op die pad wat God hulle geplaas het. Jy mis jou doel. Jy mis jou doel, as jy toelaat, dat hierdie omstandighede waarin ons almal is, ons leef in dieselfde wêreld. Maar daar is sommige mense, wat nie toelaat dat omstandighede lewe bepaal nie. Dit beïnvloed my lewe, natuurlik. Niemand kan sê, goed in my lewe beïnvloed my nie. Maar jy sien, mense laat omstandighede lewens bepaal. En dan begin hulle verkeerde paaie te loop. Dan begin hulle doel te verloor, waarheen hulle op pad is. Hierdie psalmdigter sê, hy juig en hy jubel, want hy is op pad huis toe. Ek weet nie, ek is nie op pad graf toe nie. As mense lewe om dood te gaan. Ek lewe nie om dood te gaan nie. Ek lewe om eendag by die Vaderhuis uit te kom. Ja, die dood gaan tussenin kom. Maar mense maak asof, jy weet, 'n dood 'n trappie is hemel toe. Die dood is nie 'n trappie hemel toe nie. Jesus is my pad hemel toe. Dood is deel van hierdie lewe. Party mense se dood is vinnig. Party mense se dood is lank. Maar weet julle wat?
Weet julle wat? As jy jubel en juig, omdat jy elke dag weet, ek is 'n tree op nader aan die Vaderhuis. Het julle geweet dat God in jou hart woon? En hierdie God in my hart laat elke dag vir my sê, my kind, hou moed. My kind, loop die pad voluit. Jesus se pad was nie maklik nie. Maar Jesus het altyd geweet, ek is gebore met 'n doel, al is my doel die kruis. Die koringkorrel moet in die grond val. En hy het geweet dis die pad wat hy loop. Sy pad word soms genoem die Via Dolorosa. 'n Moeilike pad. 'n Pad vol dorings. Mag ek jou vra? Mag ek jou vra? Of wat se pad is jy op die oomblik? Wat sal jy die pad noem waarop jy nou is? Is dit 'n goeie pad, slegte pad, moeilike pad, doellose pad, sinlose pad? Hoe lyk jou pad? Want jy's 'n pelgrim. En jy's op pad na die ewigheid. En jy moet elke dag, moet jy hier dit nooit vergeet nie. En daarom moet 'n mens elke dag, hoor mooi, besluite neem met die oog op die Vaderhuis. Die oomblik wat jou oog af is van die Vaderhuis, begin jy kort paadjies te loop. Kort paadjies te loop. Ek het sendingwerk gedoen op 'n Sondagoggend toe ek universiteit was, met 'n fiets gery, na by die daai tyd was daar nog 'n inryteater en na by die inryteater het so 'n klomp mense gewoon so ook sulke huitjies, maar moeilik en ons daar gaan sendingwerk doen, ek en 'n paar van my maats ry ons die fiets so toe. En daar's 'n ou man en toe ons die dag daar kom, toe sit hierdie ou man daar alleen. En ek sê vir hom, maar waar is die ander mense wat altyd hier is as ons hier kom? Hulle sê nee, hy sê nee, my kinders, en dit is baie meeste van sy kinders. Nee, my kinders is lê dronk daar ergens, hulle is nie hier nie. En daar was een wat hier na toe gekom het en hom weggejaag, gesê jy kan hier so sit as jy so dronk is nie. En toe sê hy vir my 'n ding wat ek nooit sou vergeet het nie. Hy sê vir ons, hy sê weet julle wat? Ek's 'n ou man. Ek's 'n ou man. En ek het geleer dat 'n mens elke dag die pad moet skoffel daar na die groot huis toe, waar ons op pad is. Jy moet elke dag skoffel. Jy moet elke dag skoonmaak. Want my kinders, skoffel nie meer nie. En nou die gras so hoog geword. Hulle sien nie meer die huis waar jy op pad is nie. Want hulle het vergeet om te skoffel. En ek dink daar's baie mense wat so lewe, hulle sien nie meer die Vaderhuis nie. Daar's soveel goed opgegroei, daar's soveel dinge tussen gekom, dat hierdie pad verhinder hulle om te sien, waar is die Vaderhuis. Elke stap wat ons op hierdie pad gee, moet ons weet, gaan ons bestemming bepaal. Die pad waarop jy nou is. Ek is dringend vanoggend met jou. Miskien gaan ek julle nooit weer sien nie. Ek sien my lewe ook as ook maar net tydelik. Maar ek wil net vir jou vra. Is jy seker die pad waarop jy nou is die pad wat by die Vaderhuis gaan uitkom? Is jy seker? Moenie verdwaal nie. Moenie afdwaal nie. Moenie wegdwaal nie. Moenie omdraai nie. Dis nie 'n maklike pad nie. Dat ek jou vertel. 'n Pelgrim se pad is nooit maklik nie. Nooit. Dan praat ons hier dat jy in 'n mooi lekker kar ry nie. Jy loop. Dis 'n pelgrimsreis. Dis 'n reis met jouself. En daarom noem ek hierdie stukkie wat voor lê vir nou. Hierdie maand wat voor is dit vir my 'n pelgrimsreis. Ek weet ek gaan by moeilike plekke uitkom. Ek weet ek gaan my vrou weer geweldig mis op hierdie pad. Ek gaan na my kinders toe om weer beter gesond te word. Net weg van die omstandighede rondom my.
En daarom maak ek van hierdie reis 'n pelgrimsreis. 'n Pelgrim, weet hy, kom van God af, maar 'n pelgrimsreis is nie alleen nie. Dis die wonderlike ding. As jy rondom jou kyk en jy sien niemand rondom jou nie, dan moet jy weet, jy's op 'n gevaarlike pad. 'n Alleen pad sonder mense word 'n moeilike pad, word gevaarlike pad. En daarom staan op Psalm 23 vers 4: Al gaan ek deur die dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Ek het al so baie keer gesê, miskien sê vir my man, ek sê dit te veel, maar is dit reg? Hoe meer mense sê, hoe meer steek dit vas. Kan ek dit sê stadig, maar met klem. 1 tree sonder die Here is 1 tree te ver. 1 tree sonder die Here is 1 tree te ver. Jy moet tree vir tree sorg dat jy Jesus volg. Ons is skape wat wie volg? Ons volg die herder. Julle wat skape beter as ek ken. Sonder herder loop die skape elkeen sy eie pad. Maar met 'n herder loop die skape agter die herder aan. Want hy's op pad na die kraal toe. Hy's op pad na hulle slaapplek toe vanaand. Hy's op die plek waar hulle vanaand veilig gaan wees. Daai skape wat so wegdwaal, hulle slaap vanaand aan die koue alleen. Hulle word gevang deur jakkalse en allerlei goed. Hulle gaan dood van koue, want hulle het hulle oog van die herder af weggevat en hulle het op 'n verkeerde plek uitgekom. Weet jy wat? Die Here loop langs jou in jou vreugde. Hy loop langs jou in jou pyn. Hy loop langs jou in jou onsekerheid en hy loop langs jou in jou hartseer. Ja, ons bid baie keer, Here, vat my pyn weg. Here, vat my siekte weg. En dit is natuurlik dat ons vra. Maar weet jy wat moet ons eintlik vra? Weet jy wat ons eintlik seker maak? Here, is U saam met my in hierdie pyn? Moenie dat die pyn jou van die Here wegvat nie. Moenie dat jou hartseer jou van die Here af wegvat nie. Dit moet jou nader bring. Jy moet jou hand aan die Here vashou in hierdie pad waarop jy nou is. God is teenwoordig. In die donkerste donkerte is God by jou. Was jy al in 'n donkerte? Was jy al in 'n donkerte waar jy nie lig sien nie? En dan die Here dit word. Sê Here, in hierdie donkerte is U by my. In hierdie donkerte is U by my. Wanneer ek was 'n stapper in my tyd gewees, ek het 'n klomp wandelpaaie, die Otterpad geloop en hier so in die Drakensberge en goed geloop. En weet jy, as daai stilte so stil word, né, dan het jy krag nodig. Jy moet jou krag verloor wanneer dit stil word. En baie mense se lewens het 'n stilte. Dit kan iets wees in jou lewe, 'n stilte. Maar moenie jou krag verloor nie. Want 'n stilte vra krag. En daardie krag kom van die Here af. Miskien is jy nou daar. En as baie mense wat 'n stilte gaan sit en sê ek gaan nie opstaan nie. Ek sien nie kans om aan te gaan nie. As jy daai rugsak van jou nie meer kan dra nie, dan wil jy vir sê Here, help my om dit te dra wat ek nou op my rug het. En ons het almal sulke goed. Maar hierdie pelgrim is op pad. Ek is by die einde. 'n Pelgrim ken sy bestemming. Jy weet, as jy dan vir iemand vra wat loop, pelgrim, sê vir my pelgrim, waarheen is jy op pad? Ek weet nie. Ek weet nie. Jy sê, maar hoe weet jy? En hy sê, ek gee nie om nie. Hy sê, maar waarom so op hierdie pad? Hy sê, ek weet nie. Jy sien, dis 'n mens wat totaal sy lewensrigting verloor het. 'n Pelgrim ken sy bestemming. Johannes 12:2-4 sê Jesus, ek gaan om vir jou 'n plek voor te berei, sodat jy eendag kan wees by waar ek is. In my Vaderhuis is daar baie plek.
en julle sal eendag by my wees. Glo jy dit? Is jy op pad na die Vaderhuis toe? En daarom het ek hier op Nelly hulle se plaatjies geskrywe, hulle tuis gekom. Hulle is by die huis. Hulle tuis gekom. Die dood is om tuis te kom. As baie mense sê, weet jy, ek wil verskriklik graag, ek wil vreeslik graag hemel toe gaan, maar ek wil nie doodgaan nie. Maar jy sien, die probleem is die mense dink jy moet doodgaan om hemel toe te gaan. Dis nie waar nie. Wanneer gaan jy hemel toe? Wanneer jy Jesus aangeneem het. Wanneer Jesus jou verlosser en saligmaker is. Dis die dag wat die hemel vir jou aangebreek het. Jy's op pad na die plek wat Jesus klaar vir jou voorberei het. Jy hoef nie te sukkel nie. As jy daar kom, is jy tuis. Ek is tuis. Ek is by die huis. Die pelgrim ken sy bestemming en die ewigheid is nie net 'n droom nie. Die ewigheid is 'n werklikheid. Nee, luister na my, die ewigheid is nie 'n pie in the sky nie. Die ewigheid is nie net 'n droom nie. Die ewigheid is 'n werklikheid. Dis my bestemming. Dit gee my vandag 'n waarde. Dit gee my moeilike dae vir my hoop, want ek is op pad Vaderhuis toe. As ek my oë sluit, dan is ek by die Vaderhuis en ek gaan by die Vaderhuis wees vir altyd. Die karakter van 'n pelgrim. Weet jy, 'n pelgrim word gevorm deur die lewe. Daar's niks so mooi soos karakter nie, maar karakter word gevorm deur die lewe. En die lewe is soms hard. Soms word daar met 'n buitel gekap teen jou. Soms is hierdie moeilike pad deel van karakter. Gaan kyk maar na mense wat deur moeilike tye gegaan het en daardeur gekom het. Weet jy wat? Karakter bou. Karakter. En ek hoop jy's op hierdie oomblik besig op hierdie pelgrimspad en jy sien jou lewe nog steeds as karakterbou. Want hoekom? Ek wil al meer en meer soos Jesus lyk. Is dit so? 'n Karakter word gevorm om meer en meer te lyk soos wat God my gemaak het. En miskien is jy by daai plek waar God op die oomblik 'n ding wegkap wat nie hoort nie. 'n Seer. Hy vat 'n ding weg want hy hoort nie daar nie. Dit maak jou karakter nie mooi nie. Ek vat mense wat so maklik vloek. Ek het ook al gevloek, ja. Maar weet jy, iemand wat vloek vertoon 'n karakter. Iemand wat sy meer verloor en die verkeerdste goed sê, is 'n karaktereienskap. Iemand wat liefde gee, iemand wat vertroosting gee, iemand wat sê, man, moenie ophou nie, moenie opgee nie, is karakter. Is 'n verspieeling van jou karakter. En daarom moet mens wees met hierdie mond. Met hierdie mond gee jy jouself weg. Met hierdie mond gee jy jouself weg. En daarom moet jy gaan kyk wat jy sê en wat jy doen. Want dit is deel van jou karakter wat mense leer ken. Ek is klaar. Die boek het vir my baie beteken. Pilgrim's Progress van Bunyan, wat 'n pelgrim op pad na die ewigheid. Jy kan maar hom gaan Google, jy sien die boek kry. Dis 'n boek wat geskryf is in die middel 17de eeu. Dit is meer 'n tipe van 'n verhaal. Dis nie 'n werklikheid nie. Maar wat jy leer uit hierdie boek uit is om te weet wat die lewe van jou vra en waarheen jy regtig op pad is. Here, ek loof en ek prys U vir oggend dat ons weet in hierdie wêreld is ons pelgrims. Ons is tydelik. Maar Here, U het ons hierdie lewe gegee om te kan kies. Ons kan ons pad kies. 'n Regte pad of 'n verkeerde pad. 'n Goeie pad of 'n slegte pad.
Here, hierdie keuse het 'n bestemming. Hierdie keuse het 'n bestemming. En ek kom bid uit my hart uit vanoggend, dat mense wat hierdie boodskap hoor vandag, seker sal maak, dat hulle op die Jesuspad is. Want Jesus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is die pad. My pa is die adres. En as jy nie op my pad, Jesus pad is nie, gaan jy nooit by God adres uitkom nie. En daar is sommige mense wat dink dat hulle kan op 'n pad wees, op enige pad wees, en hulle sal by U uitkom. Maar U het gesê, ek is die enigste pad. Moenie 'n ander pad kies nie, want God het 'n pad gekies en die pad se naam is Jesus. Nie 'n kerk nie, nie godsdiens nie, nie 'n goeie lewe nie. Hierdie pad se naam is Jesus. En ek wil vra dat ons elkeen vanoggend opnuut gaan kies vir die Jesuspad. Amen. Ek stuur jou huis toe met hierdie wonderlike seënbede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.